Goeiemôre vriende, baie welkom by hierdie studie uit die Boek Markus uit. Dis weer eens vir my 'n voorreg om hierdie paar minute te same dit te deel. In ons studie vandag wat handel oor die eerste klompie verse uit Markus 10 uit, gaan ons kyk na hoe Jesus 'n paar van die geloofskwelpunte van sy samelewing hanteer. Net soos ons vandag, het Jesus nie in 'n vakuum geleef nie. Hy was deel van 'n sekere kultuur en eintlik 'n baie sterk kultuur. In binne daardie kultuur was daar nog 'n klomp sibkulture ook. Dit was eintlik regtig 'n ingewikkelde samelewing. Jesus is deel van hierdie samelewing wat dinge op 'n sekere manier doen. Mense doen dinge op 'n manier wat hulle dink die regte en die goeie manier is. Maar soos ons nou al baie maal gesien het, daag Jesus baie van hierdie samelewing se kulturele gebruike uit, veral hulle geloofsgebruike. En hy bring 'n nuwe fars perspektief op goed, vir al dinge wat van geloofsbelang is. So ons gaan kyk wat sê Jesus vandag vir ons oor gehoorsaamheid, gesindheid en geloof. Die eerste teksgedeelte in Markus 10 handel oor die Fariseërs wat Jesus met 'n strykvraag probeer vang. Hulle vra hom of 'n man van sy vrou mag skei. Hierdie vraag kom nie van uit 'n plek waar die Fariseërs werklik die regte ding wou doen en nou vir Jesus kom raad vra nie. Nie hulle wou Jesus eerder in 'n blik druk. Hulle het gereken as Jesus sê nee, 'n man mag nie van sy vrou skei nie, dan gaan hulle sê, maar Moses se wette sê hy mag. En indien Jesus sê 'n man mag van sy vrou skei omdat Moses se wet so sê, gaan hulle sê, maar hoekom volg hy nie hulle interpretasie van Moses se wette nie. Indien Jesus egskeiding 'n morele kwessie sou maak, kon hy ook in dieselfde moeilikheid by Herodes beland as Johannes vroeër. In die Fariseerse kop was Jesus dus in 'n hoek. Ons moet hulle eie siening oor egskeiding verstaan. Baie Jode het geglo dat hulle kan van hulle vrouens skei oor nietige dinge. Daar is voorsiening gemaak in hulle kultuur om van jou vrou te skei selfs net omdat sy jou kos verbrand het. Baie van die Jode het hierdie kulturele aanvaarbare reëls gebruik om 'n egskeiding te regverdig. Maar Jesus kyk deur hierdie fariseërs se strykvraag. Hy sien dat hulle vraag nie kom vanuit 'n plek waar hulle regtig besorg is oor om die regte ding te doen nie, maar dat hulle hom net wil uitvang. Hy antwoord hulle dus: "Wat beveel Moses julle?" Hulle antwoord is interessant. Hulle sê: "Moses laat dit toe vir 'n man om van sy vrou te skei." Maar Jesus het nie gevra wat laat Moses toe nie. Hy het gevra wat beveel Moses jene? Dan antwoord Jesus hulle en sê vir hulle: "Vanweë die hardheid van julle harte het hy vir julle 'n gebod geskrywe. Maar van die begin van die skepping af het God hulle man en vrou gemaak. Om hierdie rede sal die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef, en hulle twee sal een wees, sodat hulle nie meer twee is nie, maar een vlees. Wat God dan saamgevoeg het, mag geen mens skei." Jesus sê eintlik vir hulle, "Oké, okay, Moses het wel vir julle toestemming gegee om te skei, maar dit is omdat julle so moedswillig en hart van julle hart is, nie omdat God dit reg wil hê nie." Wat hy eintlik na nou verwys as hy vra wat Moses hulle beveel het, is die teks wat Moses in Genesis geskryf het, daardie eerste huweliksteks. En daarin is die bevel wat God saamgevoeg het: "Mag geen mens skei Wanneer die fariseërs in die modderige aksie van egskeiding wou gaan delf, het Jesus geen begeerte om genot of selfs debat daaruit te put wat seer aan mense doen nie. Hy benader hierdie onderwerp uit 'n heel ander hoek. In plaas daarvan om vir hulle te vertel hoe sleg en sondig hulle egskeidings is, vertel hy eider vir hulle hoe goed die huwelik is. Die fariseërs het wat ons in Engels noem loopholes gesoek in baie van hierdie wette sodat hulle van hulle eie selfsugtige maniere kon voortsit sonder om tuskuldig te, te voel oor die verbreeking van die gebod. Hierdie teks mag dalk vir ons vandag insig te gee oor Bybelse beginsels aangaande egskeiding in die huwelik. Maar Jesus adresseer 'n baie dieper geestelike vraag. En dit is ons gesindheid teenoor God se wet en gebod. Jesus sê eerder as 'n jy mag nie houding oor God te hê, moet ons 'n God wil die beste vir my houding hê. Sodra ons begin kyk vanuit 'n ek mag nie brul, sal ons ook loopels begin dinge wat ons so graag wil doen. Maar as ons daarna kyk uit 'n 'n God wil die beste vir my hê brul sal ons sien dat God altyd die beste vir ons wil hê en dat sy wet, sy gebooie en reëls nie maar net sinnelose beperkings is op ons nie maar dat dit eintlik beskermende beginsels is. Ware gehoorsaamheid aan God is dus eintlik maar net om getrou te wandel in wat God weet die beste is vir ons. Die tweede teksgedeelte gaan oor hoe Jesus na die minste van die samelewing gekyk het. Kindertjies. Nou ons het al gesien in die vorige hoofstuk dat Jesus noem kinders die belangrikste in sy koninkryk. En hier in hierdie teks bring mamas hulle kindertjies na Jesus vir 'n spesiale seën van hom af. Maar die disippels dink nie dit is so 'n goeie ding nie. Jesus is besig met belangriker dinge en hy het nie tyd om aan kindertjies te spandeer nie. Ons moet verstaan dat klein kindertjies in die Joodse kultuur as die minste van 'n samelewing geag was. Jode het wel baie waarde aan hulle ouer kinders gegee, maar kleinkindertjies is ons gewoonlik nie prominent in ouers se verwysingsraamwerk nie, veral nie by die mans nie. So wanneer die kindertjies na Jesus gebring word, voel die disippels dat Jesus se tyd te belangrik vir kinders is. Dis interessant dat hulle nou na amper 2 jaar se wandel saam met Jesus nog steeds mis waaroor sy karakter eintlik gaan. Jesus antwoord hulle dan Toe Jesus dit sien dat hy hulle baie kwaadlik geneem en vir hulle gesê: "Laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie, want aan sulk is behoort die koninkryk van God. Voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie." En hy het sy arms om hulle geslaan, sy hande op hulle gelê en hulle geseën. Weer herhaal Jesus vir die disippels die beginsels van sy koninkryk. Dit is hulle wat geen aansien, geen belangrikheid, geen eer of voorregte in die samelewing het nie wat die meeste tel in God se koninkryk. Jesus daag die hele rangorde, nie net van die Joodse kultuur nie, maar ook van die gemiddelde samelewing hier op aarde uit. Hy sê dat hulle wat deur mense gewoonlik as onbelangrik gesien word, eintlik die mees belangrikste is vir God. In God se koninkryk tel dinge soos rykdom, klas, eer, beroep, kwalifikasies, al daai goed niks nie. Wat wel tel, is 'n gesindheid van nederigheid, 'n gesindheid wat ander belangriker ag as myself. Die laaste teksgedeelte waarna ons kyk vandag, is die verhaal van die ryk jong man. Markus plaas hierdie verhaal briljant net na die verhaal van die kindertjies, want hierdie verhaal is 'n praktiese bewys van wat Jesus sopas gesê het dat die koninkryk van God vir kindertjies is. In die Joodse godsdienskultuur was die fokus op dit wat ek moet doen. Dit was 'n doenkultuur. Jode het geglo dat hulle God se genade moet koop met hulle goeie werke. Vir ons vandag vanuit die Christenperspektief maak dit nie sin nie, maar hulle het nie die Christen boodskap gehad soos ons nie. En vir hulle het alles gedraai rondom hoe goed ek God se wet kan hou en hoe baie ek kan doen om hom gelukkig te maak. Ons kry dan die volgende vraag by iemand. Toe hy op die pad uitgaan, hardloop daar een na hom toe en val voor hom op die knie en vra hom: "Goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe?" Hierdie man is in lyn met wat sy samelewing glo. En elke leermeester en rabbi het die klem op 'n ander belangrike daad van gehoorsaamheid geplaas. En hy wil dus by Jesus weet, "Wat volgens jou kan ek meer doen om eendag gered te word?" Jesus antwoord hom baie eenvoudig: "Jy ken die gebooie. Jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag niemand te kort doen nie." eer jou vader en jou moeder. Jesus haal 'n deel van die 10 gebooie aan. En as al ooit vir ons 'n bewys was dat die gebooie nog vir Jesus van krag is en dat hy verseker nie gekom het om weg te doen met sy wet nie, is hierdie teks gedeelte vir ons 'n goeie bewys. Hy sê vir die man, as jy iets wil doen om gered te word, moet jy God se gebooie perfek hou. Jy moet basies sondeloos wees. Dan het jy iets gedoen om jouself te red. Waarvoor Jesus seker gehoop het, is dat die jong man sou besef dat hy dit nooit sal regkry nie en in homself niks kan doen om sy eie ewigheid te koop nie. Maar die man mis die punt en hy sê maar hy hou die gebooie van God selfs van dat hy 'n kind is. En dan lees ons Jesus het hom aangekyk en hom lief gekry en vir hom gesê: "Een ding kom jy kort. Gaan verkoop alles wat jy het en gee dit aan die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê." He nem die kruis op en volg my maar hy het treurig geword oor die woord en bedroef weggegaan want hy het baie besittings gehad. Dit is vir my so mooi dat die teks sê Jesus het hom liefgekry. Jesus sien iets in hierdie jong man. Hy sien iemand wat 'n behoefte het, 'n passie het, iemand wat soekend is, maar tog so verlore is in sy eie doengeloof. Jesus ontwikkel 'n diep gevoel van liefde en omgee vir die man want Jesus sien dat hy opreg is. Hy sê vir hom gaan verkoop alles en kom agter my aan. Eintlik wil Jesus vir hom wys hoe ver hy te kort skiet in die beginsels van die wet en dat hy die beginsel van liefde, die beginsel waarop die wet gebaseer is, nooit kan nou nie. Dit mag dalk vir die jong man 'n oortuiging wees dat hy goed genoeg was in die onderhouding van die wet, maar Jesus wys dat in die beginsel van die wet hy nooit goed genoeg sal kan wees nie wat Jesus vir hom liefde voel, voel die jong man vir homself net jammerte. Hierdie verwagting was net te groot. Dit sou beteken dat sy hele verlossingsuitkyk moes verander. Die onderhouding van reëls en wette sou nie meer goed genoeg wees om sy verlossing te verseker nie. Hy loop weg van Jesus af, steeds vasgevang in daardie doen geloof. En dan sê Jesus vir sy disippels dat dit makliker is vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te gaan as vir iemand wat besit om geryt te word. Die disippels snap vereens dadelik wat Jesus sê. Almal het tog 'n sekere mate van besittings en dis kan niemand eintlik geryt word nie. En Jesus antwoord hulle: By mense is dit onmoontlik, maar nie by God nie, want by God is alle dinge moontlik. Hierdie is uiteindelik die punt waar Jesus die ryk jong man wou bring. By 'n plek waar hy besef dit is onmoontlik om iets te doen om gered te word. Die verlossingswerk van die mensdom is God se werk. Dit is slegs vir hom moontlik om die verlossingsplan uit te voer. Die ewige lewe is onmoontlik in enigiets wat ons doen. Maar dit is moontlik in alles wat Christus vir ons doen. Opregte geloof is nie in wat ons doen nie, maar dis 'n volgehoue vashou en alles wat Jesus doen. Mag ons ook in hierdie drie teks gedeeltes sien dat gehoorsaamheid meer is as net ek mag nie, ek mag nie, maar dat eerder is God wil die beste vir my hê. Mag ons sien dat die werklike gesindheid van God se koninkryk is om 'n gesindheid te hê van een wat die minste is. En mag ons sien dat verlossing nie 'n ek doen geloof is nie, maar 'n Jesus doen geloof is. Kom ons bid saam. Here baie dankie vir u woord. En Here, dankie dat ons daaruit kan leer. En help ons om ons gehoorsaamheid te baseer nie daarop dat ons klomp goed nie mag doen nie, maar dat ons eerder sal sien dat u 'n stel beginsels vir ons daar het, omdat u ons veilig wil hou en dit die beste vir ons is. O Here, mag ons ook soos daardie kindertjies 'n gesindheid van nederigheid hê dat ons die minste sal wees in u koninkryk. En Here, help ons om nie soos daardie jong man in 'n ek doen geloof vas te val nie, maar dat ons in 'n Jesus doen geloof sal wees, waarin u die werk van verlossing vir ons doen. Dankie vir u liefde in Jesus se naam. Amen.